Welkom by Geselsnet Nuus episode 25. Maggie, ons is terug. Ons is terug op die lig. En net om vir julle te laat weet, ons nuusformaat, daar's twee formate. As ons 'n borg kry, dan gaan die borg se naam en alles hieronder verskyn. Daar word volle editing gedoen, artikels verskyn, prentjies ensovoorts. Ongelukkig met hierdie formaat waar ons nou nie 'n borg het nie, is dit suiwer unedited. Dis net ek en Maggie. Dit wat julle sien, dis wat julle kry. Dis hy. Dis Daar's hy. geen editing. Nie gesny en as ek Niks. vloek dan gaan hy nie sê plep nie. Maggie, dit word nou definitief warmer. Ja, want ek sien definitief. ek Ek het sien jy het nie eers 'n baadjie aan vandag. Ja, ek het nie 'n baadjie aan vandag, nog 'n bietjie lang moue met hierdie wat windjie wat so waai, maar dis maar net Maggie. Dis Dis lekker. Ja. Wat het jy vir ons? Jong, kom ons begin eers met 'n paar events. Die vinnige events van die naweek. Die groot ene is die Star Raceway Oval Track Racing. Ek het gehoor hulle sê ons moet nie meer sê hot rods. Ons moet nie sê hot rods nie, want hot rods is blykbaar een van die klasse. Ja. En maar daar's Ninjas en daar's Tin Tops en 1660s en Stock Rods, Junior Stock Rods, al die klasse gaan daar wees. Geen ander klubs kom hier jaag nie. Dit is net klaar. Dis blykbaar oop vir alle reisers wat wil reis. So ja. Maar ek bedoel, is nou nie soos 'n groot event. Ja. Okay, goed. Nou die hekke maak al 1 uur oop, so jy kan nou bietjie inkom en gesels met die reisers en ek gaan daar wees om bietjie foto's te neem, so dit gaan 'n lekker pret dag wees. Daar's lekker speelplek vir die kinders. Die kinders se speelarea, hulle love dit, so ja. Lekker carry en reis ook. Ek love dat mense. Dit is R100 per persoon en dan R50 vir kinders onder 12. Okay. Dan het ons die Bikers Ministry se Kosh Dames Tee. Ek dink dit gaan 'n baie nice event wees. Nou hulle is daar in Langenhovenstraat by die Bikers Church. Julle gaan moet die details kry op ons wat gebeur waar. Details is daar en hulle gasspreker daar is professor Amanda Du Plessis. So dit gaan 'n interessante enetjie wees. Dan die NG. Jy hoor nie sommer van bikers dames wat sulke goed reël nie. So ek dink dit gaan baie iets anders te wees. Ja. So ja, geniet dit. En dan is daar die NG Kerk Welsyns Dames Tee met Herman Kleinhans as gaskunstenaar. Hy's groot Dis ook elke jaar. Ja, hy's nou by Cellabel hierdie jaar. Dit is nou vir die mense wat nie weet waar Cellabel is nie, dis daar langs naby Eden. Vleistraat. Ja, langs Eden Garden Center af. Dan in Potch het ons The Staccatos tree op by Rooi Food Market. Nou net vir interessantheid, dis een van die oudste kunstenaars wat optree in die land. Dis ek kap ons twee mans, Ja, maar ja, jy hoor dit ja. Okay. So ja, hulle is daar van 10 uur tot 3 uur op Sondag. Dis nou lekker lekker uitstapie op Sondag. En dan is daar natuurlik volgende week die groot ene waarna ek glo jy gaan. Praat maar. Nathaniel. Hy is in die week, nee naweek nie. Ja, hy is in die week. Dis ek mis dit vir absoluut bugger all. Ja. Kyk, as jy nog nie by 'n Nathaniel show was nie, of jy nou 'n fan is van Nathaniel of nie, jy moet dit beleef. Ja. Hy is 'n karakter op sy eie en die stories en die staaltjies wat hy vertel. Kyk, hy haal jou uit terwyl jy dit ook daar in sy gehoor is. Ja, ek weet dit vir 'n feit, want een dame het haar selfoon, ek dink iemand het haar gesoek. Ja. Dus sy gaan haar selfoon aan toe sê, "Kan jy daai son tussen jou bene toemaak?" Jy weet, sy regtig, hy's baie classy, as ek dit so kan stel. Ja. Is 'n high performance event. Hy's gevul met 'n baie subtiele sarkasme. Wat as hy jou aangespreek het, dan voel jy geëerd. Jy voel. En ek moet vir jou sê, baie mense het gesê, "Wow, R300." R300 is niks so wat jy gaan kry nie. Hy gee regtig, dit is die kunste waarvan ek baie hou, wat hulle clash op te bring. Dis wat ons noem verhoog kunstenaar. Hy's regtig 'n absoluut. En hy gee genuine, hy gee en hy sing, het jy hom al gehoor sing? Ja. Onthou nou net, hy is nie alleen daar nie. Ou wat is sy naam? Steinway pianist, Charles Du Plessis. Daai man. En hy het al wêreldvol. Hy's wêreldbekend. Ja, daai man het al. Ek wonder of hulle Steinway gaan saambring, want dis moeilik om 'n Steinway te skuif, maar sal my nie verbaas nie, hulle het al voorheen. Dis nou by die Oase auditorium. Yes. Deure maak al 6 uur oop, maak seker jy is al 6 uur daar, want 7 uur begin die vertoning en dan maak hy deure toe. Hy maak toe. Ja, as jy laat is, sorry. Hy is laat, jy staan buite. En dit is kaartjies wat voor, so jou plek is jou plek. Dis nie van first come first serve nie. So dis hy. Nee, ek sien baie uit daarna. Ek nou, gaan regtig lekker kuier. Ons klomp so, ander nuus. Maar kom ons begin gou met 'n bietjie slegte nuus, want ek het vir jou 'n interessante storieetjie. Dis 'n bietjie ouer storieetjie, want dit is al voor verlede week gewees dat die Hawks 'n skoolhoof en 'n education department circuit manager is gearresteer in Ventersdorp. Hulle het werke verkoop Regtig? vir R15 000 vir die werk. So as jy wil werk by die skool, Pos soek, 'n dan pos betaal jy R15 000, jy is gegarandeer jy kry daai pos. Ja. So Dit is die Lydia Masao Hoërskool, laerskool. Weet nie, hulle sê net skool. En die Petrus Mokaba is nou gearresteer, maar julle kan maar gaan kyk in En die dan nuus. vra ons nou hoekom ons kinders nou nie so lekker leer nie, is omdat jy deesdae jou pos koop. Ja, maar nou hier is nou die ding. Ai. Hulle is R15 000 per pos betaal, maar hulle bail is maar 8000. So, die twee cover sommer vir mekaar. Ek wil net weet waar kry daai persoon R15 000 as hy juis op soek is na 'n werk. Ja, exactly Nee? my punt. Nou net so vinnig ander goedjies aanraak. Die mense wat nou nog nie my video raak gesien het oor die 58% van ons drinkwater water. wat verlore gaan in die dreine afgespoel. Ons infrastruktuur is al so tot niet dat 58% van ons drinkwater waarvoor ons as belastingbetalers moet betaal, spoel in die drein af. Drein af, ja. Dit moet aangespreek word, reggemaak word. Dankie aan ons nuwe DA raadslid Laurens Kromhout wat nou bietjie baie vokaal begin raak het. Ek love dit as die councillors begin vokaal raak en praat oor hierdie probleme. En enige councillor daar buite, dit hoef nie DA te wees nie, kan enigiemand wees. Julle is welkom om ons te kontak om vir ons julle media-verklaringe te stuur om te kyk of ons dit wil insluit op ons nuus of dalk aparte video's wil maak, want dit is van gemeenskapsbelang. Ja. So julle is Juis vir die mense wat sê, maar julle doen nie julle werk nie. Dis dit die geleentheid. Dis hy. Dan natuurlik die riool in die strate in Stilfontein. Raak nou Ja, regtig dit raak erg, erg. maar ek is ook bly dat die mense begin nou notisie neem van maar daar moet daadwerklik nou iets begin doen word. Dit is regtig En dis ook tyd risk. dat mense eintlik hof toe gevat word. Ek het 'n voorstel dat die munisipale bestuurslede begin boetes kry op hulle salarisse. Not a bad idea. Ja, as daar 'n klagte is wat 'n sekere tyd nou uitstaande is en hy word nie aangespreek nie, moet hulle doen dit. trek R500 van sy salaris Ek stem. af. Sy gaan asof hy gaan leer om sy werk te doen. Dan natuurlik die groot ene is die gebou word gesteel word in 'n industrial. Julle mense het nog nie die video gesien het nie, gaan kyk. Dis eintlik scary. Ja, dit is never mind. baie scary, maar ek wil 'n bietjie praat daaroor omdat dit Hoofnuus eintlik was van gister af. Ja, nagevolge het. En jy weet wat, mense het my geskakel en vir my WhatsApp videoetjies gestuur. Nie net een besigheidsman nie, maar toe die een besigheidsman het my nommer na 'n paar mense toe gestuur. Die een vroutjie het vir my gesê, hulle besigheid is daar naby en hulle het 3 weke gelede al hierdie gesien begin gebeur. Toe het hulle sekuriteit reël wat 3 van die mense gearresteer het. Maar hulle kon net nie voorbly nie. Die mense moes hulle weer laat gaan omdat hulle die eienaar nie kon opspoor nie. Nou na ek hierdie videoetjie gemaak het, toe is daar mense op TikTok wat vir my kom kommentaar lewer en sê, die een ou het 'n interessante teorie. Hy sê die perseel, die geboue beteken amper niks. Hulle val in elk geval uit mekaar uit. En dit is dalk die perseel eienaar wat toelaat dat dit gebeur, want dit is goedkoper as slopingskoste. Jo. Interessante teorie. Dis suiwer spekulasie, maar dis 'n interessante teorie. Ek het ook gesien elders waar daai post nou verskyn het en wat iemand wat vir Scrapyard werk, wat gesê dit is so sleg vir haar, want nou word hulle almal onder dieselfde kam alweer geskeer. Almal gaan nou weer 'n inspeksie kry. Nie dat sy mind nie, sy verwelkom dit, maar dis so hartseer dat daar scrapyards is wat nou al hierdie scrap aanvaar. Aanvaar, ja. Maar nou wat jy daai nou noem, nou wonder ek nou kry die eienaar dalk 'n kat. You never know. Exactly, 'n kat. Kyk, kom ons laat dit daar. My ander groot probleem wat iemand ook aangespreek het is dat wanneer hierdie gebou nou klaar is en weg is, nou soek hierdie mense verdere inkomste. Waarheen gaan hulle volgende? En dit is waar die gevaar raak vir ons ander mense in die industriële. Langsaan en wat, ek hoor jou. So kom ons hoop maar dit stop daar. En hulle het 'n cheek gehad hoor, want daai ene loop so waai. Dis Hy gee nie glad nie om hy's op 'n kamera nie. En dan voordat jy aangaan met jou nuus, want jy het ook 'n paar interessante goedjies, wil ek net noem. Die mense wat nou nog nie by Wheelies 'n draai gemaak het en hulle dynamite wors geproe het nie. Is dit wat jy gister Dis daai worsie wat ek gister gebraai het. gebrand? Ek het nie die hele ding geëet nie. O, sy was hot. Ek is 'n ou wat hou van chili, maar daai ding het my oë laat traan. Ek was bloedrooi. Dit is 'n warm worsie. 'n Warm worsie. Ek het gesien jou foto op Facebook die dag nog nie. Jy het guts. Vat julleself vir 'n challenge. Julle manne wat dink julle hou van chili en warm goed, gaan na Wheelies toe, vra vir 'n stukkie dynamite boerewors. Dit is Ek sal hom nie try nie. Ek hou nie van hot goed nie. Ek hou nie van hot Dis 'n challenge. Ek dink hulle maak 'n stukkie gaar en dan sit hulle daar 'n klomp shooters neer en dan is dit 'n challenge tussen die manne. You never know. Ja, nee, okay. Soos jou nie klaar. Maar weet jy wat, ja, dis al waarvoor ek lus is hierdie week. Dis al waarvoor jy lus is. Niks bad mouth nie, niks, niks, niks nie. Ek wil geluk sê aan Ignas Streicher, goeie vriend van my, radioomroeper. Ek het sy live dop gehou toe hy nou daar was vir sy toekenning. So die meneer het 'n Afri-Indie onafhanklike musiektoekenning by AfriForum gekry, Theater AfriForum Theater gekry vir 23 jaar in die vermaaklikheidsbedryf. En dit is ek wel dink, verdiend. Ek het al saam met 'n ou gewerk en is reg weg. Kyk, hy vat nie nonsens nie. Ignas is 'n baie georganiseerde mens. Hy weet wat hy wil hê en 'n presiese mens en ek love sy stem. Hy het maar net hy's 'n radiopersoonlikheid. Dis mens moet 'n radiopersoonlikheid hê. En weet jy wat's baie baie oulik van Ignas wat ek nou nogal oulik vind is, hy hou ons kunstenaars baie persoonlik. Hy weet baie meer van ons kunstenaars wat enigiemand, ek wil sê party van hulle familielede weet, maar dis om baie krities dat daai vriendskappe bestaan. So my maat, well done. Jy werk hard vir hierdie tipe goed en jy moet 'n bietjie ook beloon word. Dan die Dinosaur Expo. Ja, 10,000 kommentare en weet jy wat, van goed tot sleg. Ja, nee? Ja. Ek het 'n video opgesit wat ek vir mense gesê, dink net bietjie mooi oor jou geld, want dit was selfs vir my onduidelik. Ek was die dag voor dit daar. Wat ek wil antwoorde van hulle afgehad het wat die gemeenskap ons gevra het, sodat ons dit duideliker kan maak. Ek was nou nie so baie gaaf ontvang gewees nie. En ek wil nou nie, soos ons gesê het, ons gaan nie negatief wees nie. Nee. Ons gaan nie negatief wees nie, maar wat ek jy weet nie wat jy moet glo nie. Ja, weet jy wat ek wil voorstel? Dit is soos 'n skool verhoogvertonings. Ek het 'n teorie. Jy gaan altyd op die laaste dag. Jy dink? Ja, omdat hulle raak ingeoefen. Ongelukkig met hierdie tipe goed, partykeer is dit beter om te gaan op die tweede laaste dag. Ja. Die laaste dag wil almal oppak en klaarmaak en so voort. Ja, dis dit gejaag. So, en blykbaar is dit tot 'n mate wat gebeur het. Ek so hoor ons by die laaste dag was baie slordig. Die gronde was vuil en seker maar papiertjies. Maar Saterdag is blykbaar 'n huge sukses. En daar's mense wat dit geniet het. Hulle sê die kinders het dit geniet, maar ek het wel een persoon se kommentaar daar gelees waarvoor ek moes gelag het. Waar die seentjie blykbaar gevra het, are the dinosaurs real? Toe sê die ouer, nee, dis net, it's only statues. Toe sê hy, nee, hy wil dan eerder iewers anders heen gaan. Oh, so hy wil 'n regte dinosaur. Ja, hy wil as hy nie 'n regte dinosaur kan sien nie, dan wil hy nie gaan nie. Wat wil ek nou hier maak? Weet jy was baie happy geweest. Hy kan net nie glo sy huge nie en toe moet ons vir hom verduidelik dis nou hoe dit regtig was in daai tyd. Maar ja, dis ietsie wat hulle probeer het. Ek vind dit net ongelooflik duur. Dit is baie. Ek dink net vir ons wat in hierdie finansiële ekonomie tans is dit nie iets waarop jy jou geld. Oh, wel, ek wou nie. Ek dink ook baie mense het miskien soontoe gegaan met 'n verkeerde gesindheid in opsig. Hulle het gegaan dat hulle het entertainment gesoek. En dit is nie net 'n entertainment geleentheid gewees. Dit is eintlik 'n expo. Ja. 'n expo is uitstalling. Jy kan kyk. Uitstalling en om te leer. Ja. Waaroor dit gaan, want dit was eintlik dat ouers vir kinders kan sê wat daar was. Yes. Hier is dis soos kom ons sê nog 200 of 300 jaar van nou af gaan dalk ons vir ons kinders en kinders en kinders vir hulle kinders moet verduidelik wat se ding is 'n olifant, want daar gaan net 'n geraamte wees van 'n olifant. Dis die waarheid. Of 'n leeu of sulke goed. Dieselfde ding. Chris Els kom die 31ste gou vir 'n hy sing baie gospel en country musiek. Ek love sy stem. Waar is hy? Hy gaan by Mayfair wees. Mayfair Village, okay. So hy is daar, hulle het my genooi. Ek het gesê ek gaan ongelukkig het ek 'n privaat funksie, maar ek beloof ek gaan gou so 15 minute daar in hardloop. So as jy nog nie sy kaartjies het nie, kan jy hulle regtig boek. Dit is die moeite werd. Chris is regtig. Wanneer is iemand die 31ste Augustus? 31ste. Hy is die 31ste Augustus. Jo, 31ste Augustus gaan besig wees. Hy dis 'n baie besige naweek daai. Die 31ste Augustus en die 7de September. Baie besig. Ek het dit gesien want Pick n Pay en Eden Garden, Eden Garden. Ek draai dit die altyd op. uitstallings. Hulle het 'n modelkompetisietjie. Albei van hulle het verskeie modelkompetisies. En hulle soek spesifiek die dames wat nie model loop nie. So hulle wil jou dogtertjie wat nie die guts het om op daai ramp te klim, en dit's duur en ons almal weet wat model betref. So jy wat net doodgewoon op straat is, wat bietjie 'n kroontjie wil dra, daar's jou geleentheid. Daar sy. So dan het Mona, hulle se dansskool, ek kan nooit haar dansskool se naam onthou nie. Ja, die belly dancing skool. Maar sy gee mos die kinders se ander dansgoeders. Sy doen eintlik heel Sy doen iets van alles. Dan Mickey Mouse dansgoedertjies en sy gee iets van alles. Multidissipline, soos hulle sê. Jy kan dit sê. Hulle het die UDO World Street Dance Championships wat in Blackpool, Engeland laasweek was, het hulle gaan deelneem, waarvan daar 8000 deelnemers was van 40 verskillende lande. En hulle het baie goed gedoen daar. Ek het die artikel, ek het dit op Mona se blad gesien, ek het die artikel raak gelees in Clash op Record. So gaan lees daar die medaljes wat gewen is en maar baie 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 Hulle goed, het nie ek dink so. Australië daar gehad met breakdancing. Nee, ek dink daar was breakdance. Hy nee, ek weet nie so nie, maar nou gaan Shame, my daai vloek dat arme ek nie vrou weet gaan nie. nooit die einde Hoorie, van hulle het daai vir haar ene uitgehaal, nê. Jene. Dan The Village wat in Buffeldoring besig is om gebou te word. O Daar ja. was 'n hele storie Ja, The mos Village oor Shopping dit. Center. Ja. Nou, hy was mos nou vir 'n ruk gestop Ja, gewees, want want die hulle verder gebou het nie. konstruksiemafia het nou hulle vingers daar gaan Daar indruk. sy. Maar iemand het uiteindelik begin optree, hulle op hulle plek begin sit. Gesê. Lang storie kort, hy's weer besig om gebou te word. Vat jou en goed hulle en trek hoop Ferreira. dat hy November gaan Vat jou goed en oopmaak. trek vir Kilo. Dan 'n vinnige saakie wat ek gaan noem, want hoe lyk ons tyd? Nou ons is nog reg. Is jy sien, as ons weet ons werk teen tyd, kan ons dit doen, hè. Ons Hulle het nog 12, vra 12 minute. Inbrake. Jy het 'n gesprek gehad oor in die donker is die meeste inbrake en so aan. Ja, wyk 15, ook weer DA raadslid Lawrence Kromhout het gesê dat die DA analise gedoen het en bevind het dat meeste inbrake in die nag is en die kriminele gebruik die donker strate om weg te kruip. Wat nogal sin Ja, maak. wat hulle maak dit letterlik vir hulle makliker om in te breek. Maar Dit is wat hulle vra op al wat 'n noodgroep is en ons buurtwaggroepe, gaan gee die saak aan. Ek weet baie van ons voel ons is in 'n verlore land, dit help nie as ons gaan doen en die polisie doen nie hulle werk nie, bla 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 bla. Ons ken al die stories. Maar hulle kan niks doen as jy nie 'n saak aangee nie. So ons moet dit doen. En nie net dat hulle niks kan doen nie. Dit gaan ook, nou as jy gaan lees oor die hele storie, Ben Kalitz het 'n hele uiteensetting daar gesit van wat gebeur as hulle 'n saaknommer het. Nou kan daar tracking gedoen word, tipe saak, en resources word geallokeer. Ja, Weet jy, die dalk hulpbronne. vingerafdrukke of enigiets wat hulle dalk gekry En het. later kan die goed dan gekoppel word en dan kan jou saak dalk opgelos word of die feit dat jy 'n saak oopgemaak het, kan iemand anders se lewe of besittings dalk red. Omdat daar's 'n hele Hulle is bewus van dit. Daar's 'n stelsel in die agtergrond wat kom ons noem dit maar mechanized is, deur rekenaars ensovoorts, en dit 'n saaknommer is ongelooflik belangrik. Al is dit 'n selfoon wat gesteel word in die CBD. Ongelooflik belangrik. krities dat 'n saak oopgemaak word. Die Trauma First Responder Chaplaincy vra nominasies tot nou die einde Augustus, 31 Augustus, dan sluit dit. Baie min mense verstaan waaroor dit gaan en ek gaan nogal vinnig verduidelik. Die idee van dit is, baie sê, ag, die polisie, ag, die ambulans. Maar kom ons wees nou eerlik mekaar, daar's altyd daai een of twee ouens wat regtig hulle uiterste vir hulle pos gee. Selfs hierdie, wat noem hulle die sharks, die toutrek Maar die outjies. toutrek ouens, ja. Daar's mense wat agter die skerm werk waarvan niemand bewus is nie, wat nooit erkenning kry nie. En dit is graag wie hulle wil erkenning gee. Soos jy weet van 'n gemeenskap, kom ons sê NPO, ambulansdienste, 'n verpleegster, 'n polisieman, enige iemand wat jy wil nomineer en sê daai ou doen sy uiterste en hy word nie raak gesien nie. Asseblief vereer hom bietjie. Gee sy naam, nomineer hom. Hulle gaan fisiese interviews Waar gaan met hulle, hulle doen. waar kan mense hierdie Hulle moet net nominasies op hierdie page gaan van die trauma. gaan? Trauma Alles First Responders page. Okay. Mens kan 'n link dalk maar dalk in ons bio sal ons maar kyk. Ons sal sien. Dan Gaan nomineer jy die persoon, hulle gaan fisies hulle nooi vir interviews, hulle gaan fisiese interviews met hulle doen. En November maand, ek gaan nou jok oor die datum, ek slat nou toe met die datum. Maar November, ek dink amper ook hier by die 28ste, sorry, Madeleine, ek het nou vergeet. Gaan hulle hulle vereer. Ek was laas jaar Nader aan by die die tyd eerste is ek ene. seker gaan ons datum Ons sal kry nou, definitief. ons kyk. Ja, ons sal gesels daaroor, maar laas jaar was ek wel eens baie baie interessant. Dit was my verskriklik nice om te sien hoe mense waardeer dat hulle toe nou raak gesien is bietjie. Okay. Dan natuurlik Ons moet, ek sê altyd vir mense, daai drie, enigiemand in die mediese bedryf, wat hulle insluit, first responders. Ja, bygesê. Enige wetstoepasser, maatskappye, want dis ondankbare werk en onderwysers. Onderwysers. En 'n polisieman. Eer daai mense, want dis moeilike werk. Ja, wetstoepassers, polisiemanne. Daai mense het ondankbare werk en hulle moet vereer word. Ek het nou gister so 'n post gesien van 'n onderwyser wat ook deel van as jy respek het vir die onderwys, maar ek kan nou nie lekker onthou nie. Dan natuurlik Driekus wat vir ons Ou Driekus. wêreldnuus gedoen het. Jene, daai ou, hy het geweet wat hy doen. Hy weet wat hy doen. Ek wil sê jy raak 'n bietjie meer fit. Jy lyk vir my so vinnig daar so my raak, maar Nee, wat ek opgelet het wat vir my fascinerend was van Driekus, hoe vinnig is hy? Jo, daai mannetjie spring vinnig rond. Hy dink slim. Dis waarvan ek gehou. Toe hy sien daar's 'n opportunity om te choke, het hy dit gedoen. Ja, hy werk 'n move uit en hy dink hom lank voor die tyd uit. Ek het net een baie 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 belangrike vraag. Eben, was dit jy met daai monster? Dit was dit. Dit was hulle. Ja, ek het dit gelag. Ek kyk haar ou se oë en hy soos hy wil dit nie weggee nie, maar dis I love it. En het jy gesien of jy advertensies by daai geleentheid nou uit? Ek het nou Ek vanoggend, love ek het dit. vanoggend weer een gesien van Buffel Fontein brandewyn met Wat die monster. Wat die swart mannetjie gaan, ja, ek het hom gesê. Dit is my crazy hoe die Crazy. mense klaar so, ag, klaar so. Suid-Afrika se mense is baie flink. Hulle is baie vinnig. Ja, vinnig. Hulle vinnig Ons is geleentheid, jy weet. meme generators. Yes. Ek dink hy het baie goed gedoen. Daar is sprake dat hulle wil hê hy moet dit oorfight hier in Suid-Afrika. Ek kan nie sien wat se use daarvan nie. As jy een keer iemand gefight het, move on. Kry volgende een, klim hier aan. Hoekom jy nou oorbeklei? Ek is net verbaas dat Nando's nog nie uitgekom het met Wag, 'n slim advertensie. Wag, daai mense sê ek nou al vir jou skien met so groot ding. Ons gaan vir ons skeer. Een van die oulikste advertensies wat ek sover gesien het met Driekus is die naked versekering advertensie ook. Wat het Jy sal hom wel iemand sien. Ek Skreeu gaan 'n bietjie snaaks. kyk. Maar ja, Kyk. Maar dit is about iets van my. Ja, Die sorry. naweek gaan ons, ek weet nie. Ek gaan rustig wees. Jy gaan hot rod foto's Ek gaan neem. hot rod toe, ek Ons gaan wag jy foto's hot rod nie. Vol foto's. Die oval track racing. Jy gaan vol foto's neem. Ja, julle is meer as welkom om te vra vir foto's. Ons soek juis meer foto's van mense. So as jy in jou groepie 'n foto wil hê, by all means. Dis vir my moeilik om as ek eers op die baan is, foto's van mense te neem, want daai heining Maar deur jy om moet ook te dan nie op die fokus. baan hardloop daar voor die kar en nee, ek soek 'n foto nie asseblief nie. Maar as ek van 'n baan af is of ek loop in die pits rond, ek's baie in die pits en weer mense besef nie, hulle is welkom om pits toe te kom en hou net die kleintjies dop, die kinders dop en geen drank in die pits area. En kom kyk die karre, gesels Sien met jy die nou? racers, stap 'n bietjie daar rond. En in plaas van so omloop as jy net by die bar of Kos en bar, entertainment area en kos areas wil uitkom, Loop deur die pits. Loop deur die pits om te gaan en loer 'n bietjie die En karre. gesels met jou drywers. Hulle love it. Hulle Hulle love is so vriendelik. Hulle sal anytime foto's saam met jou en die kleintjie of jouself op die bonnet neem. Goed, hulle is baie baie oulik. Jy kan regtig nee, gaan gesels met hulle. So ja, my naweek hoop ek is baie rustig. Ek hoop. As jy deur die middel van die pits gaan, jy sal altyd sien daar's 'n tent met die naam Duffy op. Donovan Duffy en Irvin Duffy. Hulle love dit om met mense te praat. Ja. Irvin is altyd Ivan se kindertjies. Irvin is altyd besig met iets. Ja, Ja, wel. Maar is dit nie een van sy goedes wat hy reg is? Besig om reg te maak. Iemand Is hy anders. besig om iemand anders se ding te weld of ek het soveel foto's waar hy staan met goed in sy hand. So breek daai goed nie. Hou hulle is lief om te breek. Jy moet daar vinnig fix of jy kan nie verder ry nie. So. Ja. Ek het al gesien dat hulle hele radkas uitmekaar uithaal en weer aan mekaar sit. Ek het foto bewys daarvan. Hulle radkas uitmekaar uithaal en weer aan mekaar sit net voor 'n reis. Maar ons is nou terug. Dit wat julle sien is wat julle kry. Ons probeer julle nie meer so lank besig hou nie. Ons hardloop teen tyd. Maar kort hou. En nou soos Rian verduidelik het, as ons geborgte, moet ons vir hulle die pakket verduidelik. Ja, gou-gou. kom ons verduidelik gou die pakket. Dis R800 per episode as jy enkel episode wil borg. En dan gaan jou banner hier onder in die video dwars deur Dis jou verskyn. naam, jou Dis company se naam, jou telefoonnommer, wie jy Al daai gekontak word, besonderhede. dit, hè. En dan ook ons doen 'n klein talk. Dit wil sê Een waaroor jou minuut, ja. besigheid gaan, so vinnig 1 minuut. Dis 'n media besigheidsadvertensie. Ja, Wat? ja, so 'n klein reklame dingetjie om vir mense te sê wie jy is as borg en jou te bedank vir die borg. So ja, jy gaan definitief iets daaruit uitkry. Maar sou jy besluit om langer te borg, dan het ons 'n ander pakket. Dan werk ons dit goedkoper uit. Met ander woorde, ons klink nou soos in hierdie bargain mense. As jy 4 weke vat, kry jy 15 verniet, maar halla. En dan werk jy R2500 uit. So jy betaal vir 4 en net ons manier Ja, om dit dankie werk eintlik te heel wat sê. goedkoper uit, want weet per R800 sou jy R3200 gekos het vir 4 episodes. Maar ons het nou hierdie spesiale pakket vir 'n beperkte tyd, R2500, dan kry jy 5 weke. Daar is 4 plus 1. En jy kan kies hoe jy dit wil hê. As jy vir my sê, Maggie, ek wil dit nie direk agter mekaar nie, ek wil elke tweede week. Ons pas aan. Kan dit Dis so waarvoor ons doen. daar is, ons pas aan. So, ja, So daar is hy. ons kliënte maak vir ons meer saak as ons sê. Dis hy. En kyk, ons is altyd oop vir 'n bietjie nuus en 'n bietjie gesels oor die nuus. So as julle enigiets daar buite het of enigiets van hoor van enigiets wat Stuur van vir ons aan. gemeenskap belang is, stuur vir ons 'n WhatsApp of 'n Messenger boodskapie en dan kyk ons daarna. Kyk ons of ons julle kan help. Iets kan doen om die gemeenskap bewus te maak van 'n probleem wat ons gaan probeer oplos indien moontlik, of dalk mense verwys na mense wat iets daaraan kan doen. En dalk trek jou raadslede in. En die raadslede daar buite, as julle 'n probleem in julle area het, julle is ook welkom om Maak ons julle te stem kom. dik hier by Ja, ons. maak julle stem dik by ons. Ons luister gerus. En as julle ons kan help en ons kan julle help, dan help ons mekaar. En dan wil ek dankie sê vir die kykers wat gesê het, "Ah, dis jammer julle is weg." En kom terug. Ek wil sê julle het ons gemotiveer wat ons gesê het. Let's do it Die again. Kyk al, ondersteuning ja, was die ondersteuning. ongelooflik. Die Baie, baie dankie vir WhatsApps, julle. die oproepe, hoekom, waarom? En dis hoekom dit belangrik was om 'n video te maak. Er was mense wat gesê het, maar as julle kwaad Daar's mekaar baie bestaan, kyk net Ja, nog. daar Ag, snaakse spekulasie net. gewees. Daar was weird. En tog het ons 'n bietjie teruggestaan. My week was mal, soos die meeste maar weet, Dit my het hom- kleindogter was vir 'n operasie. So ons het ons persoonlike goed en hierdie is regtig vir ons 'n liefhebbende werk. As ek dit so kan stel. Ons Dis nie betalend ons nie. doen hierdie vir die gemeenskap, nie vir onsself nie. Ons kry niks uit nie. Ongelukkig as ons moet soos daai nuus, ons het een nuus heeltemal die laaste ene heeltemal opgeneem en hy kon nie vrygestel word nie. So jammerlik is daar dinge wat gebeur in ons lewe en weer eens, Dit omdat gebeur. ons nie regtig, ons maak nie duisende miljoene rande hier uit nie, so ons kan bekostig om te sê jammer, dit moet een kant toe, ons persoonlike dinge of ander werke wat ook al is bietjie belangriker om te doen. So, En onthou, gesels net is in Klerksdorp vir Klerksdorp. Nie vir ander plekke en ander streke nie. Ons gaan nog so ver gaan as Potch met events en so aan, Verste, ja. maar ons kan nie verder, dit gaan nie, ons wil dit in Klerksdorp hou vir Klerksdorp. Dit moet ryafstand wees. Ja, sy. Jy moenie kan, ons wil nie in Pretoria toe ry en daar iets gaan kyk nie, ondersteun local. So. Dis hy. Alright. Maggie, ons het afsluit. Dankie. Julle, lekker week en onthou as jy uitgaan en gaan kuier, dink voor jy drink. Daar het Rian alles gesê van my kant af. Lekker naweek. Vir jou. Jene, ons het hom. Ek dink so.